maande, net soos die eerste maand van 2019. Kan julle dit nou glo? Dit het vinnig gegaan, hè? Maar daar is mense vir wie die einde van Januarie geen rustigheid bring nie, want die werk wat hulle doen moet voortgaan ten spyte van moeilike omstandighede. Een so 'n plek is Christine Revel Kinderhuis. Kom ons verwelkom vir Aline Esau. Welkom by Tussen Ons, Aline. Baie dankie. Kom ons praat oor die Christine Revel Kinderhuis. Wat presies doen julle? Okay, so Christine Revel Kinderhuis is 'n geregistreerde NGO. Ons lewer dienste aan 49 kinders tussen die ouderdomme van geboorte tot 5 jaar oud. Kinders wat natuurlik blootgestel was aan omstandighede wat onveilig is, wat ongunstig is. So hulle word deur die hele hofproses verwyder. Elke kind word dan met 'n kinderhofbevel in ons sorg geplaas. Sommige kinders vir 90 dae, sommige kinders vir 2 jaar. En afhangend van die omstandighede word die bevel net verleng. En hoe lank is julle aan die gang? Christine Revel is 40 jaar plus aan die gang. Wow. Maar voor Christine Revel was dit mos die nannyhuis. Ja, en het daarna verander na Raak 'n Christine mens nie Revel. emosioneel betrokke by elke saak nie. Hoe weerhou jy jouself daarvan? Weet jy doen omdat die kinders so klein is en elkeen op hulle jong lewenspaadjie het al hulle eie verhaal. En dit maak hartseer, maar ek dink ook as maatskaplike werker leer jy oor die jare om maar met elkeen se omstandighede. En is daar ook kinders wat terugkom na julle toe en sê, hoorie, enige stories is daar? Ja, ons het baie kinders, gewoonlik aan die einde van die jaar het ons Carols by Candlelight. En dan gebruik ons juist hierdie geleentheid om van die ouer kinders nou te nooi. En dan doen hulle poems. Ons het verlede jaar kinders gehad wat as babas gekom het, wat gematrikuleer het. Hulle kom vertel vir ons hulle storie. Ons nooi vir hulle na ons het 'n hosting program, so ons nooi vir hulle om te kom praat met ons host families. So, hoe werkt die hostingprogram? Die hostingprogram is dieselfde soos ons volunteerprogram. Dit is nou alles geleenthede wat ons vir ons kinders skep om ook die gevoel van familie te hê of seker nou normale funksionering van familie. So jy voltooi 'n vorm by ons. Jy moet police clearance hê. Dit is baie belangrik. Dis nou as jy host is. As jy host en volunteer. Okay. En dan doen ons so 'n screening. Ek gaan doen 'n tuisbesoek om te kyk of alles veilig is vir die kinders. Guide so 'n bietjie die host families oor veiligheid. Baie swembaddens is nie gecover nie. Ja, en dan doen hulle besoeke eers by die kinderhuis self en as die besoeke klaar is en ons is happy, dan kan hulle dan ook daguitstappies doen. Hulle kan naweke kinders host en ook skoolvakansies. So julle is 'n nie-regeringsorganisasie. So julle kry geld van die staat en moet julle ook fondsinsameling doen? Ons kry geld van die staat, maar ons is baie afhanklik van donasies ook. Ek sê altyd, dit is soos 'n normale huis. Ons probeer dit so huislik as moontlik hou vir die kinders. So wat enige huishouding gaan nodig hê vir die huis en die kinders is wat ons nodig het. Dit moet net vermenigvuldig word vir 49 kinders se behoeftes. 49 kinders in die huis, fisies saam. Ja. En wat is julle webtuiste? Ons het 'n webtuiste ook, ja. Is www.crch.org.za. Waarvoor staan nou CR nou weer? Christine Revel Children's Home. Okay. Hoeveel mense werk dan? Ons het 28 personeellede. Natuurlik administrasiekantore, so hulle is van maandag tot Vrydag daar. Dan het ons personeel wat skofte werk, want ons moet mos nou dagpersoneel en nagpersoneel hê. So, maar in totaal is ons 28 personeel. So jy bly jy self op die perseel? Nee, ek bly nie op die perseel nie, maar ons het twee ek het 2 kollegas wat op die perseel bly, maar hulle werk ook skofte. En gaan hulle deur opleiding om Ja, al ons, ek kan met trots sê, al ons kinder- en jeugsorgwerkers is gekwalifiseer, so hulle het almal opleiding. En wat is die ouderdomme van die mense wat die personeel? Die personeel wissel maar tussen jong, middel 20s tot wat nou hierdie jaar 60 raak en wat baie opgewonde is om af te tree, maar
hulle hart is op die regte plek. Of jy nou 20 is en of jy nou 50 maar die belangrikste dat jy wel betrokke wees. En is altyd vir my sê het ook by tussen ons wat ons mense ontmoet, wat jy het altyd werk. Daar's altyd kinders wat nood het. Daar's altyd sulke huise. Daar's altyd hierdie kinders wat weggevat word uit hulle ouerhuise. Dit is vir my die sêdste. En dat hulle het, soos jy sê, 24 uur. Maar dit is net 'n huis. Hulle het ouer figure nodig. Wat is julle verhouding met die biologiese ouers van hierdie kinders? Die biologiese ouers mag kom besoek. So ons probeer ook maar verhouding met hulle bou en ook vir hulle 'n bietjie leiding gee want soms is die ondersteuning ook nie altyd daar buite of in die gemeenskap nie. So as hulle kom besoek dan jy weet net daai 5 minute kontak wat jy met hulle het beteken vir hulle ook baie. So wanneer hulle daar is, sal ons bietjie gesels en luister het daar enigiets verander, is daar iets nuut wat ons moet weet en dit is ook dan my terugvoering wat ek aan die buitewerker gee om te sê luister, jy moet gaan opcheck daar of dit het verander want soms het hulle ook nie eens die besonderhede. So val julle onder die departement van gesondheid? Nee, departement maatskaplike ontwikkeling. Okay. So as jy nou minister vir 'n dag is, wat sou jy verander? Nee, ek sou nie dink geld nie. Ek sou dink dat ons meer inrigtings moet kry vir kinders met spesiale behoeftes. Want ons kry babas in. En as 'n baba is, gaan jy nie weet of hy special needs het of nie. En dan wanneer die kind 1 jaar oud word, dan besef hy, o genade, ons inrigting is nou eintlik nie meer geskik vir hierdie kind nie. En dan begin jy rond hardloop waarheen nou. So as ek nou die minister sou wees, sou ek daarna kyk. So met jy dan moet jy nog steeds die geld spandeer op die instansie. Maar Aline, is daar enige stories 'n suksesverhaal wat vir jou uitstaan? Ons het baie en ek wil nie graag stories of kinders uitsonder nie, maar as ek nou moet dink aan 'n spesifieke storie, dan is dit die dogtertjie wat gekom het en sy was reeds 'n jaar en dit is nou so 2 jaar terug, wat nie kon loop nie. Maar ons was bereid om haar te neem. Sy het op haar knieë geloop en sy kon nie sit nie. En ek het weer eens besef, net so 'n klein bietjie moeite, met net so 'n klein bietjie aanmoediging. En sy word 4 hierdie jaar en sy is die pragtigste dogtertjie wat die gange vol hardloop. So wat is die redes vir dat sy nie kon? Weet jy, ek dink net omstandighede by die huis, die wanvoeding, die bronne wat dan nie is nie, maak dit net so moeilik vir ouers wat nog aan ander tipe omstandighede ook blootgestel is. As jy nou byvoorbeeld goed nodig het, is dit soos van klere, is dit kos, is dit melk, is dit wat is dit? Soos ek gesê het, wat ook al jy nodig het vir jou eie huishouding, is wat ons nodig gaan het. So dit gaan goed wees soos groente en vrugte en vleis. Dit gaan goed wees soos baba melk, dis die Isomil, die Lectigen 1, 2 en 3, die Invacare, die Nido, weggooidoeke, selfs taalnappies gebruik ons. Dit is ons depend nie net op die weggooidoeke nie, ons personeel gebruik die taalnappies ook. Dis goed soos yoghurts vir die kinders, net om 'n goeie maaltyd ook vir hulle te kan voorsit. Klere, bedding, alles wat almal by die huis dit gaan nog 'n lang jaar wees, maar hooplik kan ons dit so 'n klein bietjie ligter maak. Ingrid, jy het iemand wat in jou gebou werk wat kontak gemaak het met jou. Ja, toe ons die eerste show van Tussen Ons gedoen het, toe was Cheryl in die gehoor. En sy het hier in tweede, derde ry gesit. En sy het agterna seker nog 2, 3, 4 keer na die show toe gekom as ek ook serieel bywoon. Ja, sy en sy, ek weet in haar persoonlike kapasiteit help sy, doen sy gereeld fondsinsameling om charities te help. Ek sê nou nie hulle is 'n charity nie, maar dit is waarby sy betrokke is. En toe het sy verlede jaar na my toe gekom en toe het sy gesê, hoorie, ek het nou iemand aan 'n organisasie gehelp, maar ek het goed. En ek wil dit op Tussen Ons kom weggee. En ek sê wel, maar natuurlik bel die produksiespan by die kantoor, hulle sê hulle sal bly wees om dit te doen. Toe kom laai sy die goed in my kantoor af, né? Ek kon nie sit op by my lesenaar nie. So in 'n persoonlike kapasiteit het sy dit gedoen. So dis vir my 'n goeie storie want mense dink altyd mense wat baie geld het, steek jy hand in die sak om ander mense te help, maar as gewone mense wat eintlik besef wat gewone mense nodig het. En dit is die storie van Cheryl en hoekom sy besluit het om te help. En jy het haar oortuig om te kom. Ja, ons het ek wou nie, maar sy is hier. So, Aline, kom stap saam met my. Kom ons ontmoet vir Cheryl. Dames en here, kom ons verwelkom vir Cheryl hierso. Cheryl, baie dankie. Aline, kom stap saam met my.
Cheryl, eerstens moet ek uitvind, hoekom is jy so 'n groot fan van Tussen Ons? Ek is baie lief vir hierdie plek. It's such an amazing show because it has touched so many people's lives. So that is why I love this place. And that's why you got involved. So what would you like to say to Arlene? Arlene, you people must just enjoy this. We'll definitely do. Yeah. Thank you so It's a much. pleasure. Staan sy met trane na oë hierso. Arlene, alles net vir julle hierso by die Christine Rebel Kinderhuis. En Cheryl, dis nie net van jou nie. Die mense in die gehoor het ook vanaand bygedra hiertoe. So baie dankie vir julle almal. Ons is niks sonder julle nie en baie dankie Cheryl weer. Sien daar het julle dit. 'n Groot dankie aan al ons vriende wat 'n reuse verskil in ander mense se lewens maak. Julle almal ook. Baie dankie vir die saamkuier en sien julle volgende week. Totsiens.